Ons leef in 'n wêreld wat jou identiteit elke dag wil definieer of herdefinieer. Jou prestasie, jou foute, jou traumageskiedenis, jou banksaldo, jou ouderdom, jou status. Maar die evangelie sny eenvoudig deur al die geraas wanneer dit sê, as iemand in Christus is, is hy of sy 'n nuwe skepping. 2 Korintiërs 5 vers 17. Vrede begin by identiteit. As jy nie weet wie jy is nie, is jy altyd in 'n geveg met jouself, met ander, met God. En as mense nie verantwoordelikheid vir hulle self wil aanvaar nie, dan projekteer hulle dikwels die probleem na iemand ekstern toe wat hulle dan gerieflikheidshalwe die vyand noem. Maar wanneer jy besef dat jy in Christus is, gaan daar vir jou 'n lig op en is vrede nie meer 'n emosie nie, maar 'n tuiste. Die vredevors van Jesaja 9 vers 6 maak ons uiteindelik deel van sy familie. In Efesiërs 2 vers 19 skryf Paulus, ons is lede van die huisgesin van God. Jy is nie 'n gas of 'n bywoner in God se huis nie. Jy is familie. Die vrede wat hy bring is nie 'n teorie nie. Dit is jou familie-erfenis. In Markus 4 lees ons hoe die disippels in 'n geweldige storm vasgevang word en wat doen Jesus? Hy slaap. Vir hulle lyk dit soos ongeërgdheid. Hulle vra hom of hy dan nie omgee nie. Maar vir Jesus was dit rus. Dieselfde vrede wat in sy hart rus, gee hy aan jou. Nie 'n mensgemaakte vrede nie, nie die sogenaamde vrede wat die wêreld gee nie, 'n vrede wat weet God is altyd groter as die storm. Advent herinner jou, God stuur nie vrede deur brute mag nie, maar deur 'n baba in 'n krib en uiteindelik deur die vredevors aan 'n kruis. Sy vrede kom van binne af. Dit vloei van identiteit na ervaring, nie andersom nie. Jy is iemand in wie God 'n welbehae het, nie omdat jy perfek is nie, maar omdat hy kies om jou met guns te omhels. Wanneer jy jou identiteit in Christus omarm, word vrede jou kapasiteit wat jou stabiliseer te midde van enige seisoen. Doen jouself 'n guns. Skryf vandag hierdie 12 woorde neer wat jy vir die res van Advent elke oggend hardop kan sê. Ek is in Christus. Ek is God se kind. Ek het vrede. Herhaal dit totdat dit insink. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie, baie dankie dat U vir ons die ewige lewe gekoop het en vir ons daarmee saam vir elkeen van ons wat U liefhet en wat in U glo, 'n nuwe identiteit gegee het. Dankie dat U ons splinternuut gemaak het en dat ons dit nou kan bely. Ek is in Christus. Ek is God se kind en ek het vrede. Amen.